Hallo en welkom hier by Farm Spice VS Groeiers Veiling 2022 20 Augustus actually. John Deere 6140 wat hier so op is. Ook as jy belangstel in financiering, Auction Finance, ons het vir hulle link hierbo. En dan Newco, hulle gaan vir ons die veiling behartig op die dag fisies en al die lotte word fisies opgeveil. En als so digitale component ook rondom hom, ons gaan julle nog mooi vertel hoe al daar goed werk. So, 2022, 6140 M John Bok, check een beetje. Ok, so die staanspoor uit, ons kan hom gevinnig deurgaan hier so, maar vir alle praktische doeleindes, dis nog een redelike nat nieuwe trekker, en as jy gaan kyk rondom hom, ek wil net so bykie omstap, ek kan julle check daar so, precies hoe hy lyk. Ons kan gou 'n bietjie die engine loer. Ons kyk gou na die engine terwyl hy nou oop is. Daar kan julle sien geen olie lekke. Pragtig, soos dit uit die fabriek uitkom. Hy is 100% reg. En die ander kant alles dieselfde storie. So ok, by die voordif niks. Ja, nothing out of the ordinary. Ek sê alles op hierdie trekker is nog basies net. En jy gaan kyk na dit kyk is hy tyres 520 uit die 538 wat hy op het agter 420 uit die 528 voor en moet vir sê tyres maklik nog so 80-90% tyres is nog baie mooi. As ons gaan kyk hierso by die lifts en sy remotes en hy type van goed wat bykie oopmaak daar so en wat lyk allemaal nog daarom redelijk alright en hierso het hy so quick hitch story op wat maak dat jou lifts dan nou kan sak en of heel afgaan tot op die grond hierso trek hom af en dan kan jy 'n maklike ding hak. So right, nou kom gou 'n bietjie oop vir julle vanaf wys lyk die cab, kan ons uitzoom op die vat, hy het nog sy plastiek en al die goede op hom. Die twee richting radio kom nie saam nie, kar radio wel, hy kom daarom saam met die trekker en as hy ons switch hom gauw aan ons so kyk ure gewys as ons op die ure uit een bietjie draai die tap aan hier 403.3. Maar die instrumentpanel aan betref baie mooi, netjes, net no issues, happy days. Daarom het vir julle start soos die John Deere moet klink en ja, daar is nie enige draaikies en gieterkies of wat ook al aan hom het, ons vat hom nou maar net vir een draai, net omdat ek lus is om met die trekker te rui. Hoe kom dan nie? Dit is die lekker gedeelte van die job, ek kan hom so nou een bietjie trekker rui. Moet ek hom aan die vat, nie? Right, so dit is baie mooi, kom ons gooi een bietjie voorwiel draai, of net hoef ek kyk vir net vir net terwille van Christine jy het hierdie zoom van my recht kry, al is hy jylle uitzoom jylle daar soos 2615 hulle kom ook op die veiling, so kyk uit vir hulle video's en dan ja baie mooi trekker. So John Deere 6140M 2022 model
op die VS Groeiers veiling 20 Augustus 2022. Moet hom nie mis nie. Beste toerusting wat jy hierdie jaar nog te koop gaan kry. So ja, kyk uit, dit gaan op vrede wees. En dan ook digitaal vir die ouens wat nie daar kan uitkom nie. As jy hulle verdere details deurgee, klik die linkie bo en dan kan jy so lank sien wat alles op die veiling gaan wees tot dusver. As jy hulle lys daar op sit en ons sit die foto's en al die goeders op soos wat hulle opkom. So dis hier van Farm Space af. Check 'n bietjie. Hou, hoe sê hulle? Watch the space. Tot volgende keer. Groete.